Terwijl ik nu geleerd heb vanavond, het ek vooral gevoel Johannes 7, wil ik met u deel op een beetje breer vlak. Ik denk dat zoveel ons om te deel, ons leven in een droe en wereld. Als je om je kijkt, is dat droogte. Ik meen nou als langklaas in leven zoveel moeite gedoen om geld te in vir droogte gebieden, concerten wat gebouwd wordt en baie dinge. Nou lees ik nou onlangs uit iemands repliek die volgende, en het my nogal baie laat dink. Ek sê nie, ek stem met hom saam nie, ek sê nie een van die twee kanten nie, maar wat hy sê, was my interessante ingeving. Hy sê dat God het baie keer droogtes en elendes oor sy volk gestuur, en hy sou dit vashou met die oproep van bekering, terugdraai na God, wegdraai van die verkeerde. En as hulle dit gedoen het, dan het God die dit omgedraai en vir hulle reën gegee en wat daarmee saam is. Toe lees ek artikel nou daar van 'n persoon wat sê, dit is interessant hoeveel oproepe daar is tot gebed vir reën, wat hy nog nie een oproep gesien het van gebed tot bekering nie. Waar mense terugkeer na God, waar mense die borrel kom los en die hoerendere moerery los en die vloek op mekaar los, maar terugkeer na God met 'n rouwe soeke. Hy sê, miskien sal God dan hoor, en sê, weens harde woorde, maar dat hulle mens baie dink as jy in die Ou Testament dink, en dis juist kom ek die gedagte seker op my hart so vasgebrand het, gaan juist oor die geweldige dors wat daar is in die land, en droogte. En as ek nou praat van droogte, vrienden, dan praat ek nou nie van die droogte in die Karoo nie, hy is erg. Ek praat van die geestelike droogte wat ongekend is. Het is ongekend. Die geestelike droogte is om ons. Kom ons lees saam dan net vir vanaand se gedeelte. Ons het hoofstuk 4 met u gedoen op 'n stadium, en nou het ons hoofstuk 7 doen wat dieselfde invalshoek gehad het, maar op die laaste dag van die groot fees het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê: "As iemand dors het, laat hom na my kom en drink." Kyk wat staan daar, hy het uitgeroep, nee, hy het nie geprewel nie. En dan gaan aan, is hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei, en daar stop sy woorde. En nou skryf die skrywer, en dit het hy gesê van die gees wat die sou ontvang wat in hom glo. Want die Heilige Gees was nog nie, omdat die Jesus nog nie verheerlik was nie. Net tot daar uit die woord van die Here, vriende, en vir u wat nou nie saam met ons Bybelstudie is nie, kom ons vat vinnig vir u tot by Johannes 7. Elke hoofstuk van Johannes het 'n baie pertinente, praktiese skildery van Jesus. Inteendeel elke boek in die Bybel verkondig Jesus. Ons sal miskien so 'n reeksie doen. Hoe word Jesus op 66 boeke na elke keer verwys? In elke boek gaan jy 'n beeld kry van die Here Jesus, maar in Johannes gaan jy in elke hoofstuk 'n beeld kry van die Here Jesus, elke liewe hoofstuk. En ons het vinnig gesê, hoofstuk 1 was Jesus die woord van God, hoofstuk 2 het gesê Jesus die seun van die mens, daar waar hy betrokke kom raak het by mense se, kom ons noem het algemene nitty gritty uitdagings, waar wyn opraak by 'n bruilof, en waar mense nie weet wat moet doen nie, en waar mense nou skaam is, hy is die seun van die mens, daar kom doen in die wonderwerk. Johannes 3, kom leer hy die hooggeleerde Nikodemus oor hoekom hy in die hemel, daar word hy die hemelse leermeester. In hoofstuk 4, almal soek water en kos, hy gaan sit by die put, en hy word die groot sielewenner, word geskets as die groot sielewenner. In hoofstuk 5, is hy by die bad van Bethesda, Bethesda, en daar kom een man wat weet van hom, en daar doen hy een groot wonderwerk geneesing, en daar word hy vir ons geopenbaar as die groot geneesheer. In hoofstuk 6 het ons gepraat met u in kortliks by die Bybelstudie oor Jesus is die brood van die lewe, en daar is verskeie baie goed daarmee saam gaan, byvoorbeeld net, vergelyk hy homself met die manne wat gewas in die Ou Testament, en dan sê hy, maar Moses het gegee, sê, nee, julle verstaan, was nie Moses, was my vader, en hy vergelyk homself met die manne, pragtige boodskap daar, wat ons op 'n ander geleentheid vir julle ook sal preek. Maar vanaand se geleentheid wil ons om met jou praat oor hoofstuk 7, en ek doen spesifiek maar wat ek doen altyd, om die gesig, as die gesig uitgebeeld word, net weg te steek, want ek weet mense daarmee probleem, ek het nie probleem daarmee nie, maar ter wille van mense wat
wat niet daarvan hou nie, is dit steek ek my altyd gesê, maar ons sien Jesus, en ons sien baie water, en ons sien die helde, die blinkmore ster, wat die Bybel hom noem, en ek wil vanavond met jou praat oor die 7e thema, en hoofstuk 7 is die fontein van die levende water, die fontein van die levende water. Nou, baie interessant waar die achtergrond afspeel, as jy nou die gedeelte gaan lees, ons is saam gelees op die groot dag van die feest. Oomlik, Here, baie dankie, dat ons soms so opgewonde is om die woord te lees, en opgewonde is om die woord te predik, dat ons soms vergeet om ons kansig weer te doen, en ons kom in die oomlik het, en ons kom sê, dankie Here, dat ons die woord kon oopmaak, en dankie dat ons daai kan lees, en dankie dat u nou die woord in ons harte kan kom vastslaan. Wil u die woord dat vrug dra? Here, daar is so een dorste hier buit, daar is so een groot droogte geestelik. Wil u ons wat vanavond hier sit, een uitgesoekte klompie, Here, van die massas en massas en massas soldate, wat u laat optrek het na Gideon, Sifie daai 30.000 man af tot een klein groepie, en vanavond is het dieselfde. Hier is baie mense, wat hier kon wees, maar het vanavond een klein groepie by mekaar, en wil u vanavond hierdie Gideons bende kom toerus met hierdie woord, dat wanneer die uitbeweeg jy hierdie woord vir hulle een mooi plekke sal val, en dat hulle het kan gebruik om ook te praat oor die droogte, ja, maar ook die groot droogte. Dank hier ons rus in u daarvoor, ons bid het in Jesus se naam. Amen. En Fina, as jy nou saamgelees het, in die hele 37 van sê, op die laaste dag, die dag van die groot feest, waarvan praat ons daar? Wel, ons praat daar van Israelse feeste. Nou, so baie kort opsomming, ons gaan binnenkort, voel ons geluim ook een reeks te bring oor die 7 feeste van Israel, en hoe Jesus in elke van hulle figureer, maar dit is Oktober maand, en die een van die 7 feeste van Israel was nou in volle swang. Dit was een feest, hulle het genoem die feest van die tabernakels, en dit was gehou om hulle trek deur die woestijn te herdenk. Dit sou as volg werk. Vir 7 dae moes die klomp jode tydelike skuilings bou en daarin slaap. So as die tent en hulle moes takke en goed moes hulle skuilingkie bou en dan 7 nagte moes hulle dan daarin slaap in hierdie tent skuiling. Dan elke dag die dag sou die hoëpriester na die bad van Siloam gaan om water te gaan kry in 'n goue houer. Vir 7 dae elke dag het die hoëpriester daar gegaan na die bad van Siloam en het 'n water kan 'n goue houer gaan haal van water. Dan het die water kom stort vinde op die altaar waar hy geoffer was. Daar was vroeër geoffer en dan kom en hy kom gooi hierdie water op die altaar uit. Sodra die water oor die altaar uitgooi, dan breek daar een geweldige fees, lofprys en aanbidding aan wat die volk voor God staan. Hulle het gedans en hulle het geroep en hulle het gehuil en die basyn het geblaas en hulle het net voor God gestaan en besef hoe totaal afhankelijk is hulle van God en het volle bors hoe die volk dan God aanbid en loof en prys vir 'n deel. Dan kom ons op die 8ste dag, dit het gebeur vir 7 dae. Dan op die 8ste dag sou die jode die oggend opstaan, en as hulle opbeweeg het, en dan sou die offer reeds gebring gewees het, maar nou op die 8ste dag is daar nie water wat gegiet word nie. Op die 8ste dag is daar ook nie 'n trompet geskaal en aanbidding nie. Die 8ste dag is 'n dag van stil raak en besef met wie het ons te doen. Die 8ste dag was wel om tot inkeer te kom en tot bekering te kom en verootmoedig voor God te kom staan. Dit was die deel van die 8ste dag. En toe die volk weer opkom en die altaar is gedoen en hulle kom staan daar in stilte, was wat die voorvaders nou sê, toe die stilte daar is, nou wil ek jy met die prentjie mooi sien, hier is die altaar, die offer is gebring, dit is die 8ste dag, allemaal kom staan by mekaar hier om hierdie offer, daar word nie nou water gegooi nie, dit die eerste 7 dae gebeur, daar word nie nou gesing nie, of geloofprys nie, en in daai oomblik toe die stilte moes aanbreek, wat die volk moes verootmoedig, in daai selfde oomblik is waar Jesus opstaan en sê, ek is die water van die lewe, en dit wat ek nou vir jou gelees het, op die laaste dag, op die groot dag, het Jesus opgestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink.
So kry die prentjie van watter plek Jesus nou betree. Ek meen hierdie Jode aanvaar hom nie. Hierdie Jode praat vir hom baie snaakse name. En hier kom staan hy op hierdie Joodse fees en hy kom praat van homself as hierdie groot dors. As jy het, moet jy na my toe kom en drink en dan kom sê hierdie dit, as jy vir my kom drink, sal het word stroom van lewende water. En dit kom sê hy op hierdie fees en dan moet hy homself redelik baie vinnig voorstel ek uit die voet uit maak want hy die Jode bitter kwaad gemaak. Maar vind dit is hoe God met die Jode begin praat het. Is op sulke geleenthede. So uiteindelik as ek die feeste met julle gaan doen, gaan julle sien dat elke fees wat gehou is, al 7 feeste, wys allemaal pertinent soos 'n piramide na die Here Jesus. So eintlik wat hier gebeur, verwys na Jesus en nou kom en hy kom sê die groot ding dat ek weet as iemand dors het, laat hom nou my toe kom en drink. So hulle was gewoond nou aan die hoofpriester en die wette en al die goeders en hy kom en hy wil sê gooi so half die hele appelkar om en hy sê nee as jy dors het, kom na my toe en kom drink. Nou kom ons kyk na 4 kort gedagtes in hierdie gedeelte wat vir ons kosbaar is. Nou die eerste plek wil ek begin deur te sê dis 'n goddelike stelling vir almal op aarde. Niemand is by hierdie stelling uitgesluit nie. Maak nie saak wat mens glo nie en maak nie saak wat sy geslag hy gebore is nie, maak nie saak vir wat sy nasie is nie, maak nie saak vir wat sy geloof hy is nie. Daar is net een pad na die hemel en dit is God se woord en God praat deur sy seun en vriendin, lees mooi die woord van die Here. Nadat God, kyk hoe open die brief van die Hebreërs, vers hoofstuk 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete. Is tyd dat verby is, kyk nou mooi, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur die seun. So die goddelike stelling is, hier's God se, kom ons noem dit die Engels woordjie, se spokesman. Hier's God se stem. Hier is God se oplossing en God gebruik om by die fees om vir die Jode te sê, dit wat julle hier sien, gaan verby, maar ek is die een wat julle dors uiteindelik gaan les. En dan kom hy daar in hoofstuk 7 vers 37. Nou kyk jy weer hoeveel krag en mag is in hierdie teksvers. Onthou nou, dis God se spokesman. En op die laaste dag van die fees het Jesus opgestaan en uitgeroep, onthou nou, uitgeroep en gesê as iemand dors het, laat hom na my toe kom. Nou hierdie hoofstuk bou voort op hoofstuk 4, waar hy die vrou gekry het by die put, die vrou wat 5 mans gehad het, en die wat sy nou het was ook nie hare nie, sy was 'n sonder, sy was 'n Samaritaan, sy kom al 12 uur water, het ek vir hulle by die put nie geleer, want sy was te skaam, die ander vrouens het nie vroeg in die oggend gekom of laat in die aand, sy kom in die middel van die dag, want sy is 'n sonder vrou. So wie sien kans vir hierdie sondaar vrou, nie die Jood nie, want die Jood waar verby gaan, maak hulle so, en spieg hulle in die grond, uit weersin vir die vrou, en vir allemaal sy te Samaritaan was, maar die Here Jesus sien vir haar kans, en daarom het ons hom genoem daar, die groot sielewender, maar ook daar noem hy homself, ek is die water van die lewe, wie van my dors, wie van my drink sal in die ewigheid nooit weer dors kry nie. En dit kos ons twee nou so 'n bietjie by mekaar kom en is weer eens wat ons wil sê, dit is gekoppel aan die Here Jesus, gekoppel aan 'n persoon. Dis nie gekoppel aan 'n denominasie nie, dis nie gekoppel aan 'n geloofsorganisasie nie, dis nie gekoppel aan wette of wat jy hou nie. Die hele wese van die Bybel is gekoppel aan 'n persoon en sy naam is Jesus. Jesus. Nou moet jy mooi kyk in Johannes 7. Noem homself nie die lewende water nie, maar wel in hoofstuk 4. Al wat hy nou in hoofstuk 7 kom sê is, as iemand dors het en met my kom drink, so hy noem homself hierso nie die lewende water nie, gaan nou vir jou wys iets anders, hy gaan vir jou wys wat gebeur as jy van hom kom drink in hoofstuk 4, wat gaan met jou gebeur. So hierdie fontein wat ons nou hier oor gaan praat, wat gaan oopspring, was nog verborge. Onthou, waar sou hierdie fontein oopbreek? Want kom ons vraag 'n goeie vraag, 'n fontein. Het 'n fontein altyd bestaan of het hy iewers oopgebreek? 'N fontein breek oop op 'n spesifieke plek. Baie jare, honderde jare, en soos die ander ouens sê, duisende jare, kan daar aardkorskuiwings wees. Goed kan gebeur en op 'n manier kan 'n stukkie water kan homself uitvind en hy kan uitkom op 'n plek en poeps, daar begin 'n fonteintjie. En daar
begin hy fontein. En weet julle, soek tot nou nog die oog of die fontein van die Nijlrivier. En daar is al films daaroor gemaak. Daar is al die deur manne opgery om te kyk waar is die bron daarvan. Maar reken het begin by 'n fontein. Jesus se fontein. So 'n fontein breek oop en dan begin hy vloei. Nou hoekom kon Jesus hier nog nie as fontein van die lewende water geopenbaar word nie? Want hy was nog nie gebreek nie. Hy was nog heel. Dit sou nog kom. Op die kruis is hy gebreek. Daarna is hy begrawe. En na sy opstanding, dan word die fontein eers gebreek. Maar hy is verborge, want hy is nog nie gebreek nie. So hy het al die lewende water, maar hy is nog verborge. Hy wil hom noem homself wel die lewende water in Johannes 4, maar in Johannes 7 praat hy dat hulle moet aan hom glo. Nou kom ons praat 'n bietjie oor water. Hoekom sal hy homself hier noem die water? Hoekom sal hy later verwys in hierdie gedeelte oor die lewende water? Nou kom ons vra, wat is die belangrikheid van water? Hoekom is dit so belangrik? Nou vind ons kan vir mekaar sê waar is belangrik, maar kom gooi vir jou goeies oop en jy wat nou die PowerPoint kry het alles nou daar, so hoef jy jou vingers af te skryf nie. Maar dit balanseer al jou liggaamsvloeistowwe. Jou liggaam soos jy daar sit is 60% water. Daai liggaam van jou moet die water wat hy inneem gebruik hy vir vertering, absorpsie van vitamine en minerale, sirkulasie van jou bloed. Hy gebruik dit om speeksel te vorm, anders as jou mond droog gewees het, en selfs die oë wat jy knip wat jy nie eens agterkom nie, is alles as gevolg van die bron van water. Water vervoer voedingsstowwe na die liggaam en gifstowwe uit die liggaam. Die mooi Engelse woord sê posterior pituitary gland. Ek weet nie wat dit in Afrikaans nie, maar dit is een of ander kliertjie hier by die brein. En hy kommunikeer met jou niere. En wanneer jou niere sê hier of jou brein sê hier is nou te veel vloeistof in die liggaam, wat maak die boodskap, dan sê hy vir die niere, vat het af, blaas toe, dan het jy ewerskielik een nood, dan wil jy gaan een draai loop, want hier is kliertjie, en die brein het gepraat, en vir die nier laat weet, hier is te veel, en dan gaan ek in jy gaan loop een draai. Maar baie keer dan verwerk jy stof, en jy word, jy werk, en jy drink vloeistof, dan word jy dors. Nou wat is dors? Dieselfde funksie, dieselfde brein, sê vir die lyf, hier kort vloeistof, dan activeer die brein weer die regte goed om deur te gaan en jou mond word droog en jy word dors. Kyk die verfynde verwerking van water in jou liggaam en hoe dit werk. Dit hou spiere soepel en werksaam. Op selvlak word elke sel in jou spier deur water geonderhou en in jou elektrolytes word ook daarin gestoor, anders praat ons van muscle fatigue, dan kry jy spiere wat baie seer is en nie meer kan nie. Water help om jou vel vochtig te hou en elasties en blink. Oomblik wanneer ons dit nie meer het nie, sê jy agterkom die vel blink nie meer, en as jy nou daarna kyk, jy kan duidelik sien die vel is nie meer lekker nie, jy voel jy brand uit. Water help met die skoonmaak en werkgif uit deur jou niere, deur jou lewer, kom uiteindelik in jou blaas, selfs in jou stoelgang, alles die werk van water. Selfvernuwing lê op die vlak van water. Geen self kan vernuwe as daar nie van die vog daar is nie. Dit reguleer jou liggaamstemperatuur. Daarom sal hy jou liggaam soms sê drink nou water. Ander keer vir jou sê gaan loop nou 'n draai, ander keer sal net jy vir sweet. Maar jou liggaam balanseer heeltyd die water in hom. Onthou jy 60% water. Die gewrigte word gedoen deur smering. Smering van jou gewrigte is alles deur water. Jy kan 3 minute sonder suurstof en dan jy dood. Jy kan 3 weke sonder kos, dan jy moeilikheid. Slegs 3 tot maksimum 4 dae sonder water, dan jy ernstige probleme. Ek dink dan gaan hulle jou dominee bel. So water is 'n baie belangrike deel. So kom Jesus so uitstaan hier is die water van die lewe in Johannes 4 en 7. Dan praat ons van diedraas. Wat beteken diedraas? Dit beteken wanneer ons nou vog begin verloor het. Wanneer ek op 'n plek is waar ek nie kan water kry nie of ek is nou baie lank sonder water, ek het so 'n ongeluk en ek lê daar. Wat is die simptome van diedraas? Jy kyk mooi 'n droë mond.
slaperig en moegheid, min of geen tranen van huil, hoofdpijn, hartlijwigheid, duiseligheid en lifhoofdigheid. Kom ons stop voor een oomblik daar, ons gaan pas om nou geestelijk toe. Hoe lyk die mens wat met Jesus begin het, maar nie met hom wandel nie? Hoe lyk die mens wat Jesus glad nie ken nie? Maar kom ons praat met die kind van die Here. Hoe lyk die kind van die Here wat nie meer met Jesus wandel nie? Hebreërs het vir ons vier boodskappe aan gewaarsku. Hoe lyk hy? As die water uit ons geestelike lewe uitgaan, daar's 'n droë mond. Wanneer laas het jy getuig? Wanneer laas wou jy getuig? Ek het gisteraand vir daai 66 matrikulante van 40 jaar gelede so gewens. Hulle wil van die groter gehoor vra, nou, hoe kom jy, hoe word jy, jy was dan so stout op school. Hoe sê jou predik, ek het so gewens, hulle wil my vra. Maar hulle het nie. Maar waar ek tot een die kans gekry het, het ek vir allemaal vertel van die redding wat Jesus my kom haal. Hoe hy my kom haal het uit die put van sonde, en hoe hy my kom losmaak het van jou wereld, en hoe hy my kom heel maak, my vergewe het, dit was my so lekker. Wat gebeur as mense nie met Jesus wil, jy het 'n droë mond. Jy wil nie praat oor Jesus nie. Jy slaperig en moeg. Kyk om jou vriende. Die kerk van die Here slaap. Hulle is moeg. Want hulle neem nie vir Jesus in nie. Die water wys vir ons daar's dehydrasie. Min of geen trane. Wanneer laas is daar gehuil oor 'n siel? Wanneer laas het jy 'n nat bekering gesien? Ek het my eie bekering gesien, in 1985 was my laaste nat bekering, wat ek gesien het, nog nooit weer nie. Nou weet ek nie wat verander het intussen nie, maar toe die geest van God by my kom stilstaan, en dat ek die sonde oortuig gehad het, het ek gebreek onder my sonde, en ek het geween soos 'n kind. Kinders van God ween nie meer oor die verlore wêreld nie, hulle ween nie eens meer oor hulle eie sonde nie, ons ween nie oor die toestand van 'n kerk nie, ons ween nie oor die toestand van 'n dorp of land nie, want ons is gedehydreer. Sê ons dit die naam, Jesus, maar die water werk nie vir ons nie. Hoofpyn, oh, kyk, daar is allemaal fantastiese verskoning. Verskoon my by die vergadering, ek het 'n hoofpyn. Verskoon my vir hierdie afspraak, ek het nou 'n hoofpyn. Manne spot altyd so, mama, jy hoofpyn, ons allemaal ken dit. So een algemeen ding, en dit is alles deel van symptome van dehydrasie. Die hoofpyn is een deel van, Jesus nie daar nie. Hartlywigheid. En as jy dit nog nie ondervind het nie, dank die Here. Maar wanneer hierdie, verskoon die woordjie, plumbing weg, regwerk, dan dank jy die Here. En water speel een goeie rol daar. Soos water onttrek word daar aan werk, hy plumbing nie lekker en jy is siek. Duiseligheid en lifhoofdigheid is alles deel van dehydrasie. En is dit nie waar soveel kinders van die Here is nie? Ons is duiselig en ons is nie lekker by nie. Ons gaan aan, is daar, maar ons is nie lekker by nie. Kom, vat jy nog bietjie verder, as die ou nou amper net jou voor dood is, hoe lyk dit dan, as ons praat oor baie ernstige ontwatering? Hoe lyk hulle? Prikkelbaarheid en verwarring, met anders jy nou vat, dan skrik hy en hy is bang, hy weet nie wat er gebeur nie, want hy begin amper realiteit met die werklikheid verloor, dit is ernstige ontwatering, die ou is nie by nie, soos jy jou sien gaan hy skrik, verwarring, hy weet nie waar jy is nie, wie jy is nie, ingesonkte oë, jy al gekyk na ou mensies wat oud word, ek het al 'n paar keer so saam ou mense in die pad gestap, en dan gaan lees hy in die hospitaal, of hy in die hospitaal, en die eerste ding wat ek en my vrou sien, is die oë begin breek, dan sak die oë in die kaste in, dan kan ek maar vir jou sê, ek sê het nooit vir familie, maar ons weet, 2-3 dae maximum, en dan 99,9%, as ons die oë sien breek, of terugsak in die oë, 2-3 later kry die opdroeg, hy is weg. Jy sien, dit praat van ingesonkte oë, dis die dood, dit is die absolute toestand van wanhoop, waarin so ook baie kinders van God is, en is as vol van dehydrasie, droevel wat nie meer wil terugspring nie, ou kwaai gedehydreer is, en jy trek sy vel so, en jy los om, myne gaan dadelijk terug, maar kwaai dehydrasie, as jy sy vel so vat, en jy druk om, en jy los om, en blir hy vel net so by mekaar, is een absolute onwilligheid, en een amper, ek kan nie meer verander nie, ek kan nie meer aanpas nie, ek kan nie meer iets doen nie, asof die ding is my verlaat het, die lewe my verlaat het, en is waar soveel kinders van die Here is,
laag bloeddruk. Wat maakt laag bloeddruk? Het maakt jou moeg. Moe kennis van die Heer is moeg. Want het is gedehydreer, vinnige asemhaling. Dit praat van wat? Van vrees. Dit praat van angstigheid. Hoe koers. Het praat van ziekte. In die ernstige gevallen kan iemand zelfs bewusteloos raak. Vind je jy die geestelijke connotatie met die water van die lewe Johannes 4 en die fontein van water daar in Johannes 7 en hoe ernstig water voor ons lichaam is en wat gebeurt is nie, en geestelijk net zo waar, als het niet vir Jesus een geestelijke water is nie, dan is al die dingen op een geestelijke vlak voor ons waar. En uiteindelijk sterf mensen geestelijk dors sonder God en sonder hoop en hulle hoopmalig gaan het maak. Maar tweede ding in die gedeelte wat ik raak zien is die groot uitnodiging, zoals een groot stelling die die Seun van God gemaakt, een groot stelling dat hij zelf maakt, wij sê, as iemand doorzet dat om met u kom, ons gaan nou aan en ons sê, ons sien in die tekstvers ook een groot uitnodiging. Kijk naar sy uitnodiging, sê, op die laatste dag, dat jy die prentjie van wat inpas, die groot dag van die feest, want daar nog allemaal stil is, dat tijd vir stil word, het Jesus opgestaan en uitgeroep, en sê, as iemand doorzet, laat om naar mij toe kom en drink. Wat zal het betekenen? Vrienden, als ons praat van die uitnodiging, dan wil ik vir sê, daar is een voorwaarde aan. Daar is een voorwaarde aan om gered te worden. Daar is een voorwaarde aan om te kom drink van die levende water. Daar is een voorwaarde aan. Wat is die voorwaarde? Iemand moet dors hê. Iemand moet dors hê. Psalm 42 vers 2 en 3 sê, onderwijzing van die kinders van Korach, soos een hert smag na water strome, so smag my siel na u, o God. My siel dors na God, na die levende God. Wanneer sal ek ingaan en voor sy aangesig verskyn, sê die muziekleier in Psalm 42. Is het dors na God. Psalm 63 vers 1, Psalm van David toe in die woestijn van Juda was, o God, u is my God, u soek ek, my siel dors na u, my vlees mag na u, in het dor en uitgedroogde land sonder water. Psalm 143 vers 6, ek brei my hande uit, my siel dors na u, soos uitgedroogde land. Matthäus 5, 6, saligs die wat honger en dors, na gerechtigheid, hulle sal versadig word. In ons praat van die groot dors. Dis die dors wat bij jou en mij moet ontstaan voor God ons kan red. Nou is die vraag, kan ons self dors word? Nee. Wie red? God red. Wie die initiatief om te red? God neem initiatief. Wie sê, as my vader jou nie vir my gee nie, sal jy na my toe nie kom nie. So God reik uit na mense soos ek en jy, en hy kom praat met hulle, en hy begin teen hulle werk, en hy begin in hulle gemoed werk, en hy begin deur ander mense met hulle werk, en hierdie mense begin stadig maar seker, een dors kry na die Here. Stadig maar seker. Hulle verstaan het nie altyd heeltemal nie, maar daar is een soeke binnen na God. Daai soeke wat jy in jou binnenste gaat het, of het na God, of kan hy na God, is door God gewerk. Want die mens soek nie God nie, selfs nie een nie, sê die Bybel. So wanneer God met ons begin werk, dan maak hy ons self dors. Hy kom werk uit dors in ons, hy gebruik een getuienis, hy gebruik baie goed om die dors te kom werk. As jy dink aan hy Gerardse getuienis na die aand, hoe die Here een getuienis gebruik het, om daai drek addik, daar so dors te kry, dat hy in wanhoop gesê het, God, as het waar is, wat hierdie ouens hier praat, red en verlos my vanavond, en hy het vir jou vertel, hy het daar aan opgestaan, en hy is volgende dag terug huis toe, hy het nooit weer homself gespuit nie, want die werk wat God gedoen het, was te groot, jy sien, maar moet het dors wees, so iemand wat gered moet word, daar is uitnodiging met de voorwaarde, jy moet dors het, en nou vind ek het baie plekke vriende, ongelukkig, baie kerke, waar ons allemaal bij elkaar kan kom staan hier voort, sê, gloei Here, ja, gloei Here, gloei, jy is verdoeme, ja, geluks verdoeme, gloei, gaan jy el toe, ja, gloei Here, ja, gloei Here, goed, jy is nou lidmaat, of jy is nou gedoop, en nou gaan jy aan. Hoeveel van die mense het rechtig dors gekry? Hoeveel van die mense het rechtig door God een berouw gewerk door die gees hier binnen om te sê, ek soek God, of ek sterf? Maar vriende, mense word soos mins meet in wors ingepomp,
by hulle dosyne week in week uit, maar het nooit dors gehad nie. Nooit dors gehad nie. Ons bid vir dors, ons werk na dors, ons vertrou God om mense dors te maak. En die wereld om ons dors vir baie goed vinde. Maar ek vat jou nou een redelike man toe, sy naam is Salomo, hy was dors. Hy soek die oplossing in verkeerde dinge wat hom nie te veel laat nie. So kom ons help jou, indien jy van iemand weet of gaan weet in die toekomst wat na die dinge streef, help vir hom en sê, kom ek lees 'n bietjie saam met jou uit Prediker hoofstuk 2. Ek wil jy moet saam met my net sit en ek gaan vir jou lees op die beste skool manier wat ek kan. Maar luister hoe soek Salomo na dit wat sy dors kan les. Ek het in my hart gesê, nou ja, ek sal jou met vreugde op die proef stel. Geniet die goeie. Maar kyk ook, dit was te vergeefs. Van lag het ek gesê, dit is omsinnig en van vreugde wat het verskaf. Wat een vreugde verskaf dit my. En ek het in my hart oor nagedink en my lichaam met wijn te verkook. Maar terwyl my hart met wysheid sou lei en om die dwaasheid vast te hou, totdat ek sou sien wat goed was vir die mensekinders, wat hulle doen onder die hemel gedurende die getal van hulle mense daar. Ek het groot werke onderneem. Ek het my huise gebou. Ek het my wingerde geplant. Ek het my tuine en parke aangelê. Ek het allerhande vrugtebome geplant. Ek het my damme gemaak om daaruit 'n bos met jong bome te besproei. Ek het slawe en slavinne gekoop en ook die verkry wat in my huis gebore is. Ek het ook groot besitting van beeste en kleinvee gehad en meer as allemaal wat voor my was in Jerusalem. Ek het ook my silver en goud versamel en eiendom van konings en provincies. Ek het my sangers en sangeresse verskaf en die genoons van die mensekinders lieflinge in menigte. Ek het groot en al groter geword bo allemaal wat voor my in Jerusalem gewees het, ook met die wysheid by my gebly, en ek het alles my oë begeer het ek nie ontsê nie. My hart het my van geen enkele vreugde teruggehou nie, want my hart het van hom verheug vanweë al my moeitevolle arbeid, en dit was my deel van al my moeitevolle arbeid. Toe het ek gekyk na al die werke wat my hande tot stand gebring het, en al die moeitevolle arbeid wat ek verrig het, en kyk, dit was alles te vergeefs, 'n gejaag na wind. Daar was geen voordeel onder die son nie. Daarna het ek my begewe om wysheid en onverstandigheid en dwaasheid in oënskou te neem. Wat sal ons die mens kan doen wat na die koning kom? Wat ook al gedoen is. Wel, ek het gesien dat die wysheid die voorkeur het bo al die dwaasheid, soos die lig die voorkeur het bo die duisternis. Die wysheid sy oë in sy hoof, maar die dwaasheid wandel in die duisternis. Maar ek het ook gesien dat die een dieselfde lot as almal tref. Daarom het ek my hart gesê, dieselfde wat die dwaas tref, tref my ook. Waarvoor was ek dan so buitengewoon wys? En ek het in my hart gespreek en gesê, ook dit was te vergeefs. Wat sê Salomo hier, vriende? Hy het alles in die wereld wat hom plesier kan verskaf, gaan ondersoek tot die mag 4 of 5. En na elke episode kom hy terug en hy sê, wee, ek het ook nie daar rus vir my siel gevind aan nie, dit is te vergeefs. Nou kom som my uiteindelik op wat sin maak. Prediker 12 vers 13. Die hoofsaak van alles wat gehoor is, vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. So wat Salomo die einde van die dag vir ons sê is, maak reg met God. Wandel met God. Dis wat God van jou vra. Onthou nou Salomo, nou is al baie jare vergaan, nou kom die Nuwe Testament en Jesus kom, en nou het ons al die skrifte, nou kyk ons terug, nou weet ons precies wat Jesus hier sê, wat Salomo sê, kom in lijn, en dit wat Salomo eintlik sê is, gaan maak met God reg deur Christus, hou sy liefde en sy verhouding, hou die oog op Jesus, en hy sê dit geld vir alle mense. En dit is hoe ons vanavond weet, vriende, dit is die belangrike. So ons sien daar is 'n uitnodiging, maar daar is 'n geweldige, belangrike voorwaarde. Jy moet dors. Jy moet dors na Jesus. En vind in jou lewe moet mense om jou dors maak. As ek en jy lyk soos die wêreld, en ons ryk soos die wêreld, en ons klink soos die wêreld, en ons maak soos die wêreld, wat anders maak ons dan? Ek sê wees is nie altyd maklik nie. Dit is altyd maklik om uit te staan nie. Maar jy doen dit, want jy wil toch vir mense wys jy's anders.
Dan sê ek week is deur die hele reunie wat ek regtig ek het nie probeer om anders te wees ons is anders. Waar ander hulle ek wil sê redelik die goedjies gebruik het ons koelantjie gedrink. Toe die vonkelwyne uitgehaal het ek my alkoholiese enetjie gaan uithaal en ek het vir ouens aangebied om my. So jy doen wat jy kan doen, maar ek en jy moet net verstaan ons is geroep om sout te wees om vir die ouens te gee. So daar's 'n geweldige groot rol om te speel om mense dors te maak. Bid hulle dors, lewe hulle dors, hele lief tot hulle dors is, maar hulle moet dors kom. Want hulle het 'n groot voorwaarde voor hulle gered kan word is om dors te wees. Maar ek gee vir jou tweede een onder uitnodiging. Dit vra ook van die mense verantwoordelikheid. Dit vra ook van die mense geweldige verantwoordelikheid. Luister mooi na die woord. As iemand op die laaste dag het Jesus opgestaan en uitgeroep en sê, as iemand dors het, daar is die voorwaarde. Hier kom die verantwoordelikheid. Laat hom na my toe kom. Vriende, ons moet verstaan dat God roep, God bewerk, God doen alles vir jou, hy die weg vir jou berei, hy werk in jou hart, hy maak jou dors, maar ek en jy moet opstaan en na Jesus toe gaan met ons lewens. Ons moet na hom toe gaan om gered te word. Vriende, jy word net gered by die voete van Jesus. Nie jou katekisasie nie, nie jou kerklidmaatskap nie, nie jou doop nie, of het bietjie water of baie water was, of het onder die water was, of bo die water was, maak nie saak nie. Jy word gered alleen, sê die woord deur Jesus Christus. En jy en ek moet weet van 'n tyd in my lewe toe ek my knie voor hom gebuig het en hom koning van my lewe gemaak het en my lewe weggegee het vir hom. Dis al mens wat hemel toe kan gaan, niemand anders nie. Maar jy en ek moet daai verantwoordelikheid vir mense leer. Jy moet nou na Jesus kom. Jy is dors, ja, maar Jesus, jy moet nou kom. Ons het al eendag hier geillustreer vir u. Niks vanaand uit 'n R20 uit. Maar ek het hier gekom en gesê ek het R20 in hierdie Bybel en ek gee hom vir jou. Toe ek julle gevra het, julle sin toe sê julle vir my nee. Toe sê ek maar ek gee hom vir julle. Toe sê ek maar hoe gaan dit wees? Hoe gaan iemand hom kry? Toe sê Lorein se laaitie, toe sê hy nie, hy wil hom kom haal, toe sê ek kom haal hom, toe sê hy wil hom hee, sê ek wie mee, sê ja doe my, sê ek, jy wil hom hee, sê ek wil hom hee, sê ek hoe weet ek jy wil hom hee, toe staan hy op in die bank, het ek weet nie van kant toe kom haal hy, R20 in my Bybel uit, jy moet opstaan en na Jesus toe gaan, vriende, en dit is om gered te word, maar die vraag is, wat daarna, vriende, ons moet gereeld opgaan en na Jesus toe gaan, ons moet gereeld by sy voete gaan sit, gereeld, meer gereeld as in die verlede, waar ons gaan sit en moet hom praat oor dinge, ons het 'n verantwoordelikheid om op te gaan na hom toe, om te gaan om hom toe te gaan, om te drink, is om gered te word, maar ook om gevuld te word, ook om raad te kry, ook om versterk te word, so mooi ding daar om te sê, daar is 'n verantwoordelikheid, die is die lewende water, maar daar is 'n verantwoordelikheid, verantwoordelikheid, kom drink jy net een keer van Jesus, het iemand my gevra, by die bid hier. Kom ons antwoord het. Drink jy net een keer van Jesus? Ja en nee. Verduidelik vir jou. Wanneer jy gered wil word, en die Here bewerk vir jou om daar te kom, waar jy tot sonder oortuiging kom, en wanneer jy Jesus ontdek, en die evangelie breek vir jou oop, en jy aanvaar die Here, en hy red jou, en jy het 'n getuienis van wedergeboorte, dan het jy jou groot dors geles vir eens en vir altyd. Stem met my saam, jy het nooit weer een behoefte aan redding nie, stem jy saam, maar stem my saam, daar is baie tyd wat ek behoefte het aan Jesus, ek het die behoefte aan sy nabyheid, ek het die behoefte aan raad vir hom, ek het die behoefte om by hom te gaan sit, ek weet nie of jy het nie, maar ek gaan sit by tyd daar en ek sê net vir hom, Here, ek gaan vandag vir jou niks sê nie, ek gaan net by jou voete sit, want ek het niks om te sê nie, ek spreek jy so kwaad, ek is partykeer so teleeggesteld, ek is partykeer so depressed, hoetou wil die boot altyd sê dat down, kyk af na jou toe, dan sit jy voor hier en sê, Here, ek het niks, maar ek gaan by jou kom sit, jy sien, dis daai gedagte waarvan ons praat, is daai gedurigheid nog, ja, ons moet aan ons drink een keer, en ons drink tot redding, ons weet ons daar, maar ons het gedurige behoefte na Jesus, daarom bid ons dagliks, daarom praat ons dagliks, omdag ons het ons gereeld by hom, met ons hand en ons haar, as ons droog gemaak het, so die wandel met die Here gaan aan, so onthou dit, jy drink net een keer tot redding, maar jy drink voortdurend uit hierdie levende fontein van hom, levende water, tot die dag dat jy nie meer kan nie, sal jy bly drink, en bly drink, so hy vraag vir ons, daar moet dors wees, as 'n voorwaarde vir jou om gered te word, jy moet dors wees, het vraag vir jou verantwoordelikheid, jy moet na hom toe kom, en die derde plek sê, en jy moet dit jou eie maak, as jy iemand dors het,
Dis die voorwaarde. Hier is die verantwoordelijkheid, laat om naar mij toe kom, dan kom jij en dan maak het jou en jij drink. Of jou vrou, vriend, het jy al van Jesus gaan drink? Het jy al die vrymakende evangelie jou eie gemaak? Waar jy voel hoe elke band in jou breek, elke band van die verlede, hoe jy die vreugde ervaar van iets wat met jou gebeur, wat jy vir niemand kan verklaar nie. Jy kan het nie sien nie, jy kan nie vir iemand verklaar nie, jy weet net dat jy weet dat jy weet, het iets hier binnen gebeur. En dit is toe Jesus in jou leven gekom het. En dis die vraag vanavond, het jy om al jou eie gemaakt? En hoe maak ons om ons eie? Ek sê weer eens, ek het een redelike probleem met allemaal staan op en ons doen een gebeek, ons allemaal hemel toe. Ek het een redige probleem, maar mee is, ons het doen, ek gaan nie eens oordeel nie, ek gaan nie vir oor beklei nie, ek het een probleem, ek doen het as een reel nie. Dit sê die Heer my anders opwek. Maar wanneer ou rechtig hierdie stukkie skrif wil verstaan in sy context, hoe gaan drink iemand by een fontein? Nou vind een fontein is gewoonlik een iewers laag, waar hy begin borrel, laag breek hy op. Hoe gaan drink jy by een fontein? Staan jy soos jy ons onder een lang chamijn glaas, dan kap jy om so, of stem my saam, jy sak op jou knie, jy sak op jou maag, en jy gaan drink. Dis hoe jy drink by die fontein van die lewe. Jy kan staan en gered word, maar in jou gees, in jou gesindheid, is jy gebroken, jy is nederig, jy weet, jy is plat met die aarde, en daarom sak jy af, en jy gaan buig, en jy gaan drink, by die fontein. Maar as sien ons die derde plek, vind daar is een belofte. Dat is een belofte wat nou vir ons gegeef word by hierdie wonderlike tekstvers. Hy sê, wat in my glo, dan in vers 37 sê, iemand daar sê moet hy kom om te kom drink, nou sê hy in vers 38, hier kom belofte. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloei. Kom, ek vat net gaan gewen, net terug daar naartoe, baie belangrik, hy aan die bid hier ook verduidelik, daar is die kern wat die vir ons moet laat verstaan. Baie mense hier buiten, ek wil jou sê, as jy nou gaan sê, elke mense die buiten vir jou sê, as jy my vraag, gaan jy vir jou sê, ja, gloe jy aan Jesus, allemaal gaan vir jou sê, ja. Allemaal gaan vir jou sê, ja, gloe jy aan God, ja. Ja, ons kan aan God. Maar as verskil om aan Jesus te gloe, as verskil om in Jesus te gloe. Wanneer ek aan Christus gloe, en gloe ek aan hom soos allemaal, hy is historiese feit, hy is iemand wat gelewe het, hy is een goeie ou gewees, hy was Godse seun, ja, ek gloe aan hom. Maar ek vraag vir die vraag wat die Bijbel die sê, gloe jy in hom? Dit beteken, jou persoonlijke geloof is in hom gedeponeer. Jy lewe uit om my, dis wat beteken. So baie mense geloof aan Christus, die Bijbel praat van in Christus. So kyk in die belofte, hy sê, daarom as iemand, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste vloei. Wat behels hierdie belofte? Kom, ek geef jou enkele gedagtes. Hierdie belofte behels redding. Hy behels redding. Wat het hy vir ons gesê in Johannes 4 vers 14, hulle wat van hierdie water drink sal in der ewigheid nooit weer dors word nie. Wanneer ons kom drink by hierdie water wat aangebied word, dan is die belofte hier van die eerste plek vir ons redding. Baie kort, in die tweede plek is daar vir ons een belofte van versadiging. Wat sê in Johannes 4 vers 14, jy van die water drink sal jy nooit weer dors word nie. Dit is versadiging, dit is iets wat versadig, iets wat afgehandel is en het gaan nooit weer gebeur nie. Jy kan net eenmaal gered word, vriende. Jy kan meer as een keer herstel word, maar ons word net een keer gered. Psalm 107 vers 9 sê, want hy die dorstige siel versadig en die hongerige siel met die goeie gevul. Jy sien, dit praat van redding, dit is die versadiging dat ek weet, ek het niks meer nodig net as Jesus nie. Maar die derde gedachte, baie kort gee ek vir jou ook, hy gee ook die belofte van invloed. Hy sê, wanneer jy kom om te kom drink van hierdie water, gaan jy invloed word verander. Jy gaan invloed word verander. 7 vers 38. Wat het hy vir ons daar gesê? Hy wat aan my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binnenste vloei. Ga nou vir jou sê wat dit beteken, maar wat beteken dit as daar uit jou en my hart een fontein begin ontketen, nadat ons met Jesus ontmoet het,
begin al fontein omketen, betekent dat die water begin uit nou vloeien. Dus nou die bron praat, maar die water begin vloei. Kom, sal jy teruggegaan na 'n dorre rivier, 'n dorre woestijnland. En 'n aardbewing skuif, en 'n ondergrondse meer kry 'n skeer deur, en die drukking begin die water opdruk, en hy druk hom op, en hy druk hom op, en hy druk hom op, per, en boop 'n koppie, poe, begin die water uitloop. Maar hy druk onder is constant. Wat gebeur met die water? Help nou vir my. Die water loop, en hy loop, en hy loop, dan 'n myl, dan 2 myl, dan 3 myl, dan 4 myl, maar hy loop. Hoe lang is die Nijlrivier? Weet iemand? Is 1600 myl as ek reg kon, hou na omgeving, 3000 kilo's, loop hy. So hierdie fontein het begin, en die water loop, en wat gebeur nou soos hy loop, vriende? Hy maak 'n rivier. Hy maak water. Eweskielik, kom ons sê, hier was niks, hy was net woestyn. Wat gebeur nou met tyd as die eerste hierdie waterstroompie ontdek? Oase. Van ver af, oase. Na, maak oase. Wat gebeur daarna? Mense jaag soen toe. Mense begin koek rondom hierdie oase, want dis water. Wat gebeur nog? Stere ontwikkel langs hierdie water. Wat nog? Landerye gebeur langs hierdie water. Wat nog? Kerke word gebou en families word gestig. Hoekom is hulle hier? Want hier is water wat 'n fontein voer waar daar nooit lewe was nie. Kom praat nou geestelik, vriende. Wat gebeur wanneer God sy kind kom red en sê vir jou, in jou sal iets word, jy sal van my water kom drink, maar jy sal word 'n stroom van lewende water wat vloei. Gaat nou vir jou saamlees. Vriende, die kerk van die Here Jesus, as Jesus nog die koning was, hy is, maar as die kerk kom bely as koning, as die kerk gelewe het soos koningskinders en nie soos slawe nie, dan was daar vanaand ook uit ons gemeente en uit baie ander gemeente is 'n stroom waarin toe mense gevlug het en mense by kom bly het en mense kom tent opslaan het, want hier wil ons nie weggaan, hier is lewe. So kom bring jou wat het beteken in hoofstuk 4, die vierde punt, as jy die toepassing van die gevolge van drink en die fontein wat opspring is, vers 39, en dit het hy gesê, onthou wat hy nou gesê in die vorige tekstvers, luister net weer mooi, hy het gesê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal sy binneste vloei. So daar gebeur iets hier binne, maar nou vra ons, wat is hy lewende water? Dis wat die 4:1 nou vir jou gee. Vers 39. Hy het dit gesê van die gees wat die sou ontvang. Sien jy dat hy beklemtoontjie op die? Wat beteken dit, vriende? Wat beteken daai die? Dis die wat in hom glo. Dis die wat van hom drink. Dis daai verhaal van hy praat. Hy sê, dit het hy gesê van die wat sou ontvang wat in hom glo. Wat sê hy, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So wat sê hy vir ons vriende, wat word daai fontein van lewende water, wat opspring in lewende water, is niks anders nie, as die inkom en die werking van die Heilige Gees. Want Jesus werk altyd saam met die Gees, God die Vader, God die Seun, en God die Gees werk saam, en wanneer God een mens trek, en Jesus kom doen die werk hier binne, dan kom die Heilige Gees en hy maak hierdie fontein oop en jy word 'n nuwe mens. Jy is soos daai plekkie wat gaan en as ons net hierdie waarheid kan terugkry by ons huise, by ons manne, dat ons manne weer die Bybel vat, weer die vrou en die kinders vat, vir hulle wys hoe word dit gedoen, weer die skrifte oopmaak en saam lees, saam as familie bid, saam oor sekere goed besluit wat nie pas nie. As ons net daar kan terugkom, dan begin ons weer met fonteine van lewende water hier binne in ons huise en die God kan vir ons seën, maar dis waar ons moet begin. Dis waar ons moet begin. Waarvan praat hy? Hy praat hier van die Heilige Gees, vriende, wat uiteindelik sou kom, want onthou waar die Heilige Gees gekom. Jesus is daarna sy gekruisig, toe is die fontein gebreek, toe is die fontein begrawe, en toe is hierdie lewende fontein op hemel toe. Maar die water, die fontein is nog steeds toe, hy is daaronder, die water beweeg, maar is nie daar nie. En toe die Heilige Gees kom, 10 dae na die hemelvaart, toe kom die Heilige Gees, wat gebeur toe? Toe breek die fontein deur van lewende water. En jy kan daarvan gaan lees, ek geef vir die profesie, dan wys ek vir die vervulling daarvan. Johannes 14 het gesê, ek gaan bid dat hy ander trooster vir julle stuur, die Heilige Gees wat sal kom, en dit het hy gesê dat julle nie wees agtergelaat sal word nie. Maar kom, ek vat jy nou terug, dit wat hier gebeur het, wat hy nou beloof het gaan gebeur, vat ek jy nou so 700 jaar terug, na Joel toe. 'N profesie wat Joel gemaak het, hy gesê, en daarna sal ek, hoofletter God, my gees, wat sy gees is daai, die Heilige Gees, uitstort op alle vlees,
en julle seuns en julle dogters sal profeteer. Julle ou mense sal drome droom, julle jong mense sal gesigte sien. Ek sal uitgooi op die diensknegte en die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitstort. Van wat het hy hier gepraat, vriende? Daar het hy gepraat, daar gaan 'n tyd kom wanneer die gees van God gaan kom, hy gaan het op die kinders van Israel uitstort, en hulle gaan profeteer. Waar gebeur het? Kom ek gewys vir jou waar gebeur het. Handelinge 2. Daar is die vervulling daarvan. En die dag van Pinksterfees aangebreek het, sien jy hoe gebeur alles met Jesus rondom die feeste, die dag toe Pinksterfees aanbreek gebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. Jesus se kerk wat hy by mekaar gemaakt het oor 3,5 jaar, hoe groot was hy? Mega gemeente. Veel mense het Jesus by mekaar gehad na 3,5 jaar. 120, dit was sy gemeente. Sy disciples en 'n klompie wat saamgekom het. Hulle was saam in die binnenkamer. En toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal eendragtig by mekaar, sy hele gemeente, die eerste kerk van Jesus by mekaar, in die boventrek. En daar kom skielik uit die hemel 'n rukwind, soos 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel het en op elkeen gaan sit het, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees in hulle gegee het om te spreek. Nou kan die Here verhaal gaan lees, hulle het nie brabbeltale gepraat nie, hulle het nie onbekende brabbeltale gepraat nie, hulle tale, dialekte gepraat, van mense wat in Jerusalem op 13 kruislyne ingekom het, en 13 verskillende mense in hulle eie tale die evangelie van Jesus gehoor, en hulle is gered. En daai mense is gered, en hulle is daar gedoop dieselfde dag, en daar hulle teruggegaan het na hulle blyplekke toe, want daar was hier vir Pinksterfees, daar hulle terug is, daar waar daai kolletjies geval het, het hy gebrand. En oral het kerkies ontstaan, dis hoe die kerk van Here ontstaan het. Maar wat daar gebeur, dit wat Jesus hieroor praat, hierdie manne, hierdie 120 manne en vrouwe het van hom gedrink. En wat met hulle gebeur? Hulle was dors, het van Jesus gedrink, en toe die gees van God kom uit op aarde, en hy is uitgestort, toe bars hierdie fontein open, en hy loop, en hy skep lewe. Jy en ek wat vandag hier sit, vriende, is vrug van die disciples. Is vrug van wat daar gebeur het, en uitgeskuif het. Dit het regtig oral uitgeskuif, het na Europa toe geskuif, maar die vuur het bly gaan, soos die Heilige Gees loop, en die vuur gebly loop, van die vuur het op bode geklim, van die vuur het omgekom na die Kaap, toen kom sit in die Kaap, hulle het kruis geplant, hulle het Afrika begin ingaan, ek en jy is allemaal vrugte van hierdie vuur, hierdie levende water het opskiet in die binnenste, en nou is die vraag, wanneer gebeur het met ons? Dit het hy gesê, dat wat nou gevervul is, die wat in hom glo, en vriende, hulle was niks beter as ons, of meer bevoorreg as ons nie, ek denk dat hulle het baie minder keuses gehad, vandag het ons soveel keuses, wat wil jy aantrek, wat wil jy ry, waar jy vakantie hou, wat sy school toe wil jy gaan, wat sy laptop wil jy, wat sy cellphone wil jy, wat sy skoene wil jy, ek ben hierdie goed ontkeet in oorloë en families, die mense in Jesus' tyd het regtig nie baie keuses gehad, want hulle het gewerk en hulle het geslaap en hulle het doodgegaan. So toe Jesus gekry het, het hulle om aangegryp met alles in hulle, want dit is wat hulle, dit is hulle keuse, en vandag stek en jy voer soveel keuses, en so min van ons kom by Jesus uit. So min van ons word die mense wat die kanaal word van lewende water. Godse begeerte vandag vir my en vir jou, elkeen is dat ons elkeen die kanaal sal wees, waar die hy met sy Heilige Gees kan vloei, en mense kan gaan bedien, gaan benat, kan gaan daar waar ons gaan, dat ons kan lewe skep. Dis sy kerk, dis sy begeerte vir sy kerk. Dink vanavond vir een oomblik, as hy as sy eie gemeente hier was, waar het elke harde die stroom van lewende water sou vloei, wat sou in die wereld om ons gebeur het? Helaas, droogte daar buiten, droogte hier binnen, miskien droogte hier binnen. Oplossing bly dieselfde, ga na Jesus, as jy moet gered word, word gered, as jy moet gaan recht maak, gaan maak recht, maar sorg dat jou kanaal oop is, dat jy die stroom van lewende water kan word, wat die Gees deur jou in my wil wees. Mag die Here vir ons daarin help, daar was 'n groot stelling, as iemand dors het, laat hom na my toe kom, daar is een groot uitnodiging, jy moet dors wees, groot verantwoordelikheid, laat hy na my toe kom, en dan natuurlijk die ene wat sê, jy kan kom drink, en dan die groot belofte, dat God sal die werk kom doen, en ons sal die fonteine van lewende water sal door ons kom, en dis die Here se begeerte vir my, en vir jou, mag hy vir ons daarmee help, Amen. Here, baie dankie,
dat ons vanavond die kostbare woord met mekaar kon deel. En ja, Heere, daar is niemand soos Jesus nie. Ek verstaan baie keer hierhoekom soveel mense in die middeleeuwe gesê het, julle kan alles vat, vat my kinders, vat my alles, vat alles. Maar my Jesus kan julle nie vat, julle het iets gesnap van hierdie Jesus wat hulle in die hande gekry het, en dat was bereid om alles op die altaar te sit, om vir hom tevrede te stel. Heere, wil u nie in hierdie dag so een man en so een vrou, of sulke manne en sulke vrou kan opwek, in die laaste oomblikke. Heere, dis net voor die eindvluitjie gaan blaas, dis beseringstyd, en toch speel die kerk, kerk, toch is die kerk krachteloos, biddeloos, verdeeld, lauw, apathies, neutraal. O God, kan ons maar net na u roep, dat u ons sonde sal vergewe, en vir ons te raak sien in die suidpunt van Afrika, ook hier in Brits, in ons eie gemeente, ook in my eie huis, in my eie hart, sien my raak, ek skiet ver te kort. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Sang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Vriend, as jy nie vrede het nie, ons sal graag met jou afspraakie wil maak, hier of agterna, maar asseblief, sorg dat jy vrede het met God, ook dat jy lewe in die vrede van God, want daar is geen ander manier vir ons om het te doen as juist net dit nie. Ontvang sy seën. Mag die genade van ons dierbare Heer Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader, en die tere opsoekende gemeenskap van sy Heilige Gees, met die wees en met u bly, tot die strome van lewende water, deur ons binneste bruis. Amen.